Goeiedag, dit is vandag maandag 21 Junie en net so terloops, dit is vandag die kortste dag en die langste nag, natuurlik die son wat vandag ook draai. Nou in die reeks oor die name van ons Here fokus ons vandag op die naam van die Heilige Gees. Nou in Hebreëus lui dit Ruach. In Afrikaans is dit vertaal met asem. Die Heilige Gees word hier genoem die Ruach. Ons bely saam met al die kerke deur al die eeue, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Met ander woorde, die Vader is 'n Skeppergod. In Johannes 1 vers 3 lees ons, alles het deur hom, deur Jesus Christus tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Hier word ons Here Jesus genoem Skeppergod. In Job 33 vers 4 lees ons, die Gees van God het my geskape en die asem van die Almagtige maak my lewend. Die Gees van God het my geskape en die asem van die Almagtige maak my lewend. Ek dink nie ons besef aldag dat die Heilige Gees ook Skeppergod is, net soos die Vader en net soos die Seun nie, of eintlik nie net soos nie, maar saam met die Vader en saam met die Seun, want onthou die Heilige Gees gaan vanuit die Vader en die Seun uit. Nou die heel eerste verwysing na die Heilige Gees as Skepper vind ons reg in die begin in die tuin van Eden, rondom die skepping van Adam. Ons lees daar in Genesis 2 vers 7, die Here God het die mens toegevorm uit die stof van die aarde en lewensasem in sy neus geblaas, sodat die mens 'n lewende wese geword het. Hy het die lewensasem, Ruach, die Gees, in sy neusgate ingeblaas en die mens het 'n lewende wese geword. Hy het 'n geestelike wese geword. Hy het 'n gees ontvang wat hom onderskei van diere. Dis die Heilige Gees, die asem van die lewe. Nou, wat beteken dit vir ons? Met groot sekerheid mag ons sê, die asem wat ek en jy in en uitasem, suurstof wat in die longe en die bloed opgeneem word, in kort lewe, dit kom van die Heilige Gees. Dis deel van die Skepper drie-enige God se handewerk in ons. Maar as Elihu daar in Job getuig dat die asem van die Almagtige hom lewend maak, dan het dit ook 'n baie diep geestelike betekenis. Soos wat jy fisies nie sonder asem kan lewe nie. En baie mense asemnood ontwikkel by tye, veral soos ook nou in hierdie tye van die COVID-tyd. So kan jy geestelik nie lewe as die Heilige Gees jou nie lewend maak van binne nie. Onthou, ons is in onsself as sonder mense geestelik dood. Ons het nodig om van buite lewend gemaak te word. En dit doen die lewendmakende Gees van God, die Ruach, die asem van God. Ons bely in die Dordtse leerreëls hoofstuk 3-4 paragraaf 16 dat die mens nie stokke en blokke is nie. En dat die Heilige Gees die wil van die mens geestelik lewend maak, bely ons, dit genees, dit verbeter en dit ombuig, te gelykertyd lieflik en kragtig. Met ander woorde, dis die Gees wat ons geestelik lewend maak, sodat ons in 'n verhouding met ons Here kan en wil lewe. En as die Gees van God nie in jou is nie, dan is jy geestelik dood. En as jy geestelik dood is, dan kan jy nie doen wat jy as Christen veronderstel is om te doen nie, naamlik om ligdraer te wees in hierdie donker wêreld. En daarom het ons Here Jesus, dit was nog voor die uitstorting van die Heilige Gees op Pinkster, die Heilige Gees oor sy disippels laat kom, sodat hulle werk as ligdraers kon gaan uitleef. Ons lees daarvan in Johannes 20, Johannes 20 vers 21 en 22, en ons moet ook besef, dit is
kort na sy opstanding en nog voor sy hemelvaart, dan lees ons soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Met ander woorde, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle as ligdraers in hierdie donker wêreld. En dan lees ons daar, nadat hy, ons Here Jesus, dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang my gees. Julle het my gees nodig om toegerus te wees, om ligdraers te wees. Sonder die gees is dit onmoontlik om geestelike ligdraers te wees. Dit is die gees wat lewend maak, wat toerus om te kan wees wie ek moet wees. Waarop kom al hierdie dinge nou neer? Dit kom neer op 'n baie persoonlike vraag. Kan jy vandag in jou hart met sekerheid sê, ek het die Heilige Gees in my? En om hierdie vraag te antwoord, is daar 'n ander vraag wat jy moet antwoord, en dit is, glo jy in ons Here Jesus? As jy met sekerheid kan sê, ek glo in Jesus Christus, dan mag jy met sekerheid ook weet, dat die Almagtige se asem van die lewe jou geestelik lewend gemaak het. Want in 1 Korintiërs 12 vers 3, getuig Paulus of die Heilige Gees onomwonde, niemand kan sê, Jesus is die Here, behalwe deur die Heilige Gees nie, behalwe deur die asem van die lewe, God se roeg wat nuut maak. God het sy lewensasem in jou ingeblaas. Hy het jou nuut gemaak. Hy het jou toegerus om ligdraer in 'n donker wêreld te wees. Wees dit dan nou met oortuiging. Lewe geesvervuld tot God se eer. En as jy vandag hierdie klankoordenking luister en jy twyfel of jy die Heilige Gees in jou hart het, moenie mismoedig word nie. Bid. Bid dat ons Here jou tot die sekerheid sal lei. Jesus is my Here. En as jy daardie sekerheid ontvang het, dank die Here God dan vir die troos om te weet, dit is deur die asem van die Almagtige, God se roeg, dat ek dit mag glo. Wat 'n voorreg om te weet, ek het die Gees in my. Here, ons leef in twyfel. Help ons asseblief om onvoorwaardelik te glo, Jesus is die Here. Want dit is vir ons ook die teken en die bewys, dat die Heilige Gees kragtig in ons werk, dat u Gees roeg ons nuut maak van binne. Lei ons asseblief tot daardie sekerheid, en help ons Here dat ons ook toegerus met u Gees in ons ligdraer sal wees in hierdie donker wêreld. Ons bid dit alles tot u eer alleen. Amen. Seën vir jou.